Lewensvreugde, die program Lewensvreugde van professor Pieter op Radio Kansel. Elke sonoggend om 9:30 en als een heruitsending saterdagmiddag om 2:00 program Lewensvreugde.
As ek aan drie ouwens wat bly is, ek gaan hierdie koor kelder sing tot allemaal bly is. Is jou siel bly vanmorgen? Amen! Hierdie ouwens is baie bly, is julle daar. Ek is ook bly om saam met julle te wees vanmorgen. Draai nog iemand toe sê, dink ek like jou. Kan die sitplek neem vir 'n paar oomblikke. Ons maak verskoning vir al ons mense wat nie is nie, dis Vadersdag en hulle na hulle ouers toe gegaan en na hulle ouers toe en na hulle ouers toe en na hulle ouers toe. Maar ek is bly julle na julle eie ouer toe gekom, Pieter van my. Amen. Paulus sê, ek is toch julle vader in die evangelie. En ek moes maar vanmorgen sê, ek is julle vader in die evangelie. Amen. Amen. Wie van julle is al my kinders? Sê net julle handen. Jy is by oudstuk in 80 jaar. Halleluja. Halleluja. Wel, ek maak geskiedenis vanmorgen. Ek is die eerste, ek is die enigste ou wat my ouderdom is wat ek kind het van 80. Amen. Praise die Here. Amen. Halleluja. Ach, ek wil vra dat jy saam met my sal bly. En dat ons nou sal vergeet van al die menslike formaliteite, as ons dit so kan noem, en kom ons fokus op die woord van die Here en die woord wat vanoggend gaan uitgaan. Ek gaan die offer aan u opneem, en ek vra dat jy saam met my sal blaai na 2 Korintiërs 9 toe, en ons lees vanaf die 5de vers. 2 Korintiërs 9, en ons lees vanaf die 5de vers. Ek het dus noodsaaklik geag om die broeders te versoek om vooruit te gaan na julle toe, en julle vroeër aangekondigde dankoffer vooraf in orde te bring. Sodat dit gereed kan wees as 'n dankoffer en nie as iets wat afgeters is nie. Maar dink daaraan, wie spaarsamelik saai, sal ook spaarsamelik maai. En wie volop saai, sal ook volop maai. Laat elkeen gee, soos hy hom in sy hart voorneem, nie met droefheid of uit dwang nie, want God het 'n blymoedige gewer lief. Amen. Prys die Here. Die gesindheid waarmee jy gee, is wat vir God saak maak. Gee met 'n blymoedige en 'n blye hart. Nie uit droefheid of uit dwang nie. En God het mag om alle genade oorvloedig oor julle te laat wees, sodat julle altyd in alle opsigte volop kan hê en oorvloedig kan wees tot elke goeie werk. Amen. Prys die Here. Kom ons bid saam. Ons dankie dat U ons vandag getrek het, Vader. En ons weet dat die wat U trek, sal Jesus Christus opwek op die laaste dag. Ons eer U, ons loof U, ons prys U. Ons dankie vir U Heilige Gees. Ons dankie dat die Gees van God, Here, vanoggend met ons kan wees. Ons dankie vir U teenwoordigheid. Ons eer U, ons loof U, ons prys U. Daar is geen beter plek vandag om te wees, as om vanoggend in 'n erediens, 'n diens tot eer van God Almagtig te kan wees. Amen. En ons prys U daarvoor. Dankie vir U genade, U barmhartigheid, goeie tierenheid, U lankmoedigheid. Dat U soveel geduld met ons het, Vader. En ons dankie daarvoor in die naam van Jesus Christus. Ons bid vir hierdie diens vanoggend. Ons vra dat die Gees van God hierdie diens nou sal oorneem, en ons plaas dit in U hande. Ons bid vir die woord wat vanoggend uitgaan, ons bid U salwing oor Pieter vanoggend, Here, dat die woord wat gaan uitgaan, woorde van God sal wees, en dat ons harte gereed sal wees, voorberei van hierdie oomblik af, tot wanneer die woord val, deur U Heilige Gees. Ons bid vandag, Here, vir ons herderspaar, ons bid vir Pieter, en ons bid vir die lees, en ons vra my God, as 'n gemeente, Here, reik ons uit na U toe. Vader, ons roep U naam aan, dat U, Here, nou sal intree vir hulle gesondheid. Dat U hande van genesing nou op hulle sal lê, Here. Here, ons weet dat U het op die kruis klaar betaal, my God. U het alles klaar gedoen, en ons vra vandag, Here, dat hulle totale goddelike genesing sal ontvang in hierdie diens waar hulle is, my God. En dat ons weet dat die vyand se hande het nie meer vashou plek op hulle nie. In die naam van die Here Jesus Christus spreek ons dit, my God. Ons loof en ons prys en ons weet en ons dankie dat daardie naam Jesus Christus spreek self wanneer ons die naam Jesus gebruik. Prys U groote naam. Here, die diens behoort nou aan U, dat U God wees in ons midde en dat ons vanoggend, Here, sal gelei word deur die Gees en dat ons sal doen wat U wil vanoggend is in Jesus naam. Amen en amen. Amen. Bly
en tussen die lofsange van sy volk is God teenwoordig. Ons gaan hierdie liedjie sing, maar hy sê, look what the Lord has done. He healed my body. He touched my mind. He saved me just in time. En dis hoekom ons om loof, prys, dis hoekom ons juig en jubel, kom ons sing tot eer van God.
sing Nobody Like Thee Lord. En ek wil hy dit sing vanmorgen. Ek wil vir die prediker sê, dat vanmorgen gesê dat die vrou van Moslem teruggekom het na Christendom, kan nie gebeur nie. Die woord van die Here sê die volgende, as jy een Christen was, en jy verlaat en verloon God, en jy die hemelse gawe gesmaak, en die Heilige Gees wat God aan jou gegee het, en om verloon, en aan enige ander geloof te oorgaan, is het onmoontlik om vir jou weer terug te kom. Skrif sê so, sorry, ek moet jou reg help. Hy predikant het geleeg. Hy moet het nie geloof nie. Jy kan nie weer terugkom nie. Het is onmoontlik. Hebreërs 6 sê dit vir my baie duidelik. Het is onmoontlik om terug te kom. Onmoontlik om terug te kom. Het is jammer dat hy vrou ooit Jesus verlaat het. Is bitter jammer. Maar die woord van God sê duidelik. As jy die hemelse gawe gesmaak het, die Heilige Gees hier agter geraak het, en jy omdraai, en ander geloof aanneem soos Moslem of Jodendom, of Boeddhiste of wat ook al, kruisig jy die Here Jesus van vooraf, en is onmoontlik vir jou om ooit weer terug te kom. Amen. So ek wil vir julle sê, moet nooit Jesus verlaat nie. As jy een keer gevat het, moet hom nooit, nooit verlaat nie. Nobody like thee, Lord. Nobody like thee. Dat is niemand soos Jesus nie. Kom ons sê dit vir hom, kom ons aan bid om vanmorgen, want hy is alleen waardig. Kom ons sê dit vir Jesus vanmorgen. Samstel, we are standing on holy ground. Wie van die weet, jy die Heer is in ons midde vanmorgen? Ach, jy wil nie haastig wees vandag nie, is jy haastig? Wie van jy is haastig vandag? Ons wil nie haastig wees nie. Kom ons al by die Heer vanmorgen saam. We are standing on holy ground. Wat ook al jou las, jou probleem, jou strijd vanmorgen? Jy staan op heilige grond vanmorgen. Kom ons aanbid om 'n paar oomblikke nog saam in die naam van die Here.
Heer, ons stel vanmorgen die teenwoordigheid op heilige grond. Heer, wat daar is, is dit heilig. Is dit heilig? Is dit heilig? Heer, ek wil bid vanmorgen dat U ons harte sal heilig vir die woord. Heer, dat U vanmorgen in ons midde kom doen ver bo wat ons bid of dink. Heer, ek gewaar U teenwoordigheid in hierdie huis. En ek weet dat U 'n wonderwerk vir iemand gaan doen. Heer, ek gewaar U teenwoordigheid tasbaar. Ek weet my God is vanmorgen hier. Heer, want U is die weg, U is die waarheid. En U het gesê waar twee of drie in my naam vergader, daar is ek in hulle midde. Halleluja, halleluja. Ons buig voor U vanmorgen, Heer. U is ons God. U is ons heiland. U is ons bergvesting. U is ons toevlug. Jesus, alles. Stel op heilige grond. Jesus is in ons midde. Luister vanmorgen na my woorde. My woorde is die waarheid. My woord kan nie gestop word nie. My woord sny en siel en been. Toe my seun ter hel en neer gedaal het, het hy na die vyand gegaan en teruggeneem dit wat aan my behoort, die sleutels van die doderyk. En as jy daar sleutels wil hê, moet jou lewe vir my aflê, my bely as die enigste ware waarheid en lig, die enigste woord, die enigste lewende God. Daar is geen ander God nie, daar is geen ander ware God nie, my seun is die enigste waarheid, hy is die een wat jou losmaak. As jy sy naam bely, sal jy hierdie sleutels beerwe en sal jy eendag by my wees. Glo dit, hou aan dit vas, want weet, my woord is die waarheid. Prys die Here. Kan ons die Here prys in die tabernakel vanmorgen? Kan iemand sê halleluja? Halleluja! Prys die Here. Prys die Here. Hy is die enigste weg, die waarheid. Die wolk van Sion, verheerlik ons vanmore, Here, dat jy deur ons gees na U gees, want die Heilige Gees en U gees is dan voorbinding vir ons by die Vader vanmore, Here. En ons dankie daarvoor, o magtige Here, dat U koninkryk kom, dat U wil geskied, net soos in die hemel, net so ook op die aarde. Prys die Here, ons stem saam, ons stem saam, Here, laat U wil geskied. Laat die koninkryk kom, Here, laat die wil geskied, Here, in die naam van Jesus. O, wonderlik as die kinders van die Here God begin loof en prys. Hoe lieflik is dit nie wanneer die kinders van die Here loof en prys. Halleluja. Daarom bid ek vanmorgen in die stilte van jou gemoed, besoek jou hart, om aan jou my gawe van lewe te toon. Want kyk die engele besing my teenwoordigheid met heiligheid vanmorgen en met heerlikheid, omdat die krag van God die besitreg is van hulle wat lewe en oorvloed van my ontvang het, dat die gees van God breek met harte vanmorgen, omdat weet dat die teenwoordigheid van God is heilig. En die engele het het besing, heilig, heilig, heilig is die Heere, die God van jou van aarde, maar dat jy vanmorgen sal besin met jou lewe en afstand sal doen van dit, van jou vervlakkigheid van die wereld is, en neem die werkelijkheid aan dat ek, die Heere jou God geword het, lewe en oorvloed vir hulle wat my sal dien in gees en in waarheid. Dek die Heere van die leerskade vanmorgen. Prys die Heere, sy soeke naam. O, kom ons die Jesus, al weet ek aan die tafel van vanmorgen, broer Christus.
Prijs die Heere, Jezus, God is ons Vader. Samen in de Heer, ons eindelijk heilig, heilig, heilig is die Heere. Halleluja. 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 Ek sien een wasgoedmandjie, wat vol vuil wasgoed is. En dan sien ek twee handen wat in die hemel uitkom, en hy die wasgoedmandjie een mantel optel. Maar die mantel is nie vuil, die mantel is schoon en niet. En die mantel drup van die olie. En ek sien hoe die Heere hierdie mantel wat drup van die olie op sy kinders en skouers aan. Ek sien hoe die kinders van die Heere opstaan en hulle rechterhand. Is daar een beker wat hulle vasthou. En daar die beker is bezig om oor te loop met wijn. En dan sien ek in die hemel nieuwe wijn. En daar die beker bly oorloop. Die Heere wys my een berg. Maar die berg bestaan nie uit klippe uit of sand of grond. Dit is dooie bene wat daar lê. En Heere sê gaan roep vanoggend. Hierdie dooie bene. Dat hulle opstaan want ek soek 'n weermag. Jesus. En ek sien hoe die Heere hierdie mantel wat druk met olie op die berg wat lê. En ek sien berge en dale. En ek sien hoe die woord van die Heere deur 'n wind aangewaai word. Maar die wind wat die Heere my wys is 'n wind van vuur. En die Heere wys my dat binne hierdie bene wat opgestaan het, daar die murg is, dat het bloed is. En binne hierdie bloed sien ek 'n mond wat praat. Maar die Heere hou dit toe. En in 'n oomblikse tyd maak die Heere hierdie verborgenheid oop. En die Heere sê, my bloed is besig om te roep, dat my Vader julle sal maak soos wat ek is. My bloed is besig om te roep, dat julle vir my 'n weermag sal wees. Want kyk, ek het opgestaan, spreek die Heere, en die poorte van die doderyk kan jou nie oorweldig, want ek is God en ek leef. So spreek die Heere van die leesbring. Vir die Godse openbaring wat U gebring het vanoggend. Heer, ons sal vanmôre as 'n gemeente vir U sê, hier is ons Here, ons hoor, ons sal U weermag wees. Heer, ons wil hoor vanmôre wat U Gees met ons wil deel. Daarom bid ek nou, Here, dat U elke hart sal heilig, elke gees sal reinig, elke gemoed sal vul met die teenwoordigheid van die Heilige Gees, en dat ons vanmôre hoor wat die Gees aan die gemeente wil sê. Baie dankie vir die gawes, baie dankie vir die genade, baie dankie vir elkeen wat hier is, baie dankie vir elkeen wat vanmôre nuwe moed gaan skep, Here, want U is met ons en ons eer U daarvoor. Dankie vir ons musiek, dankie Here, vir elke waarheid in ons midde. Ons prys U, ons eer U in Jesus naam. En die volk van die Here sê amen. Amen. Prys die Here, die sit ek neer, baie dankie. Ek het 'n woord van die Here. Ek voel om net eers die woord van die Heere klaar te kry voordat ons die ander sake gaan afhandel. Ons het 'n diaken en ouderling wat ons gaan orden vanmôre, en ons het 'n nuwe lidmate wat ons gaan voorstel vanmôre. Prys die Heere. Amen. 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 Hulle sê daar agter 'n pragtige huisie sit. Ek was by hulle gewees aan huis maandag aand en
Hulle kan nie wegbly nie, hoor. Ek kan jou nie sê wat sy bynaam is nie, maar die Here het hom heeltemal verander. Amen. Hom en sy vroukie en sy huis heeltemal verander. En ons gaan hulle ook voorstel vanmorgen. Elke ander mens wat vanmorgen wil deel word van hierdie bediening, en jy weet in jou hart dat jy hier moet wees, en jy moet deel wees van hierdie leermag, wat God besig is om jy op te tel, kan ook vanmorgen opstaan, as ek daai mensies uitroep en sê, ek wil ook deel wees van hierdie gemeente, dan kan ons jou voorstel, dis nie een probleem nie. Baie welkom vanmorgen aan elkeen. As ek so luister na die profesie vanmorgen, en ek luister so na die uitleg van tale en die openbaring wat gebring is vanmorgen deur die profete, dan weet ek dat vanoggend se boodskap reeds bevestig is. En ek wil vanmorgen, voordat ek begin met jou praat oor die Here se woord, wil ek vir jou vra, glo jy dat die Here met die mens kan praat? En wie van julle glo dat die Here ook met Pieter kan praat? Amen. En wanneer die Here met my praat en ek met julle praat, doen hy dit nie om julle seer te maak. Ek weet van die weet dit. Die Here praat met ons omdat hy ons juist lief het. En omdat hy juist met ons bemoeienis wil maak. En omdat hy juist vir ons omgee. Amen. Amen. En ek wil vanmorgen met jou praat, ek het donderdag nacht, het ek een van die geweldigste aanvalle op my lewe gehad in baie jare. En in my stryd die hele dag deur, en in na die hele vrydag deur, het ek toch na die Here gehunker, en met die Here begin praat oor wat hy sondag wil doen, en wat hy sondag vir ons wil sê. En ek sit voor my rekenaar, en ek het iets anders te gedoen by rekenaar, maar het kom by my op, ek moet intik op die Facebook, dat ek vanmorgen moet praat, en Jesus het gesê. Amen. Amen. Jesus het gesê. Amen. En ek tik het in, en ek het nie idee wat ek doen nie. Ek moet vanmorgen erken, ek het nie idee gehad wat ek gedoen het nie. Glad nie. En heel dag gister wonder ek nou, wat wil Jesus nou sê? Al wat ek hoor is, Jesus het gesê. En vanmorgen terwyl ek afsonder, en ek bid, en ek soek die aangesig van die Here oor die woorde, Jesus het gesê, kom die woorde van God op my en die Here openbaar aan my wat hy vanmorgen vir ons allemaal wil sê. En ek weet, meer as die helfte van ons mens is vanmorgen na hulle ouders toe, na hulle mamas en papas toe, en rechtig ek nie een probleem daarmee nie, en ek is baie na julle gekom, want as julle na julle ouders toe moes gegaan, dan het ek van iemand gehad om te preek. Maar ek is so baie by julle, sê so. En ek praat met die Here oor hierdie saak, en ek wil vir jou vanmorgen sê, dat jy is nie per toeval in hierdie dienst vanmorgen nie. En ja, weer is Vadersdag, en ja, ons gaan nou vir al die paas bid, en ja, ons gaan nou bly wees vir elke pa wat nog lewe, en elke oupa wat nog lewe, maar ek dink vanmorgen wil die Here van hart tot hart met ons praat. Amen. En ek wil ons moet vanmorgen hoor wat die Gees aan ons wil sê. En terwyl ek hierdie boodskap voorberei, en met die Here praat, ek het nie een gewoonte om my voet saam met my te neem wanneer ek die aangesig van die Here soek. Dis nie my gewoonte nie. Maar vanmorgen is my voet by my. En ek los om na een kant en terwyl ek so afsonder en praat met die Here en die boodskap voorberei en ek is klaar en ek van die boodskap en ek sê Here nou is het klaar, kyk ek na my voet en my voet dui aan dat daar is een boodskap vir my. En ek vat die voet en ek lees die boodskap. En ek sê vir myself, as dit nie een bevestiging is van vanoggend se boodskap nie, sal het nooit een bevestiging kan wees. Amen, amen. Nou, ja, kom ons prys die Here daarvoor, want God wil vanmorgen met ons praat. Jy het nie geweet wat ek gaan preek vanmorgen nie. Inteendeel, nie van julle weet waar ek gaan praat vanmorgen nie. En die boodskap wat vir my gestuur het, is in my met dit wat die Here vanmorgen met ons wil deel. En ek wil ons moet vanmorgen alles ons gemoed skoon maak. En ek wil ons moet vanmorgen hoor wat
wat die Here se woord vir ons sê. Want God wil in hierdie uur 'n weermag opwek. Manne en vroue wat hy sy kerk kan doen. Amen. Ek weet vanmôre is daar baie verskillende Christelike kerke en ons baie gelowe wat hulle self Christelike gelowe noem en hulle dien die Here en hulle bid die Here, lees hulle dieselfde Bybel as wat ons lees, maar ongelukkig is alle kerke nie Christelike kerke nie, al lees hulle die Bybel uit. Dit is net so. Selfs die apostel Paulus het dit geopenbaar. En gesê dat in die laaste dae sal daar leringe en leerstellings wees wat die mense in hulle gehoor sal streel net om hulle hel toe te neem. En hulle sal uit die Bybel uitpreek en hulle sal Jesus preek. So die Here het ons al bykans 2000 jaar gelede gewaarsku dat daar gaan kerke wees wat 'n verkeerde evangelie gaan verkondig. En daarom sê ek altyd vir my gemeente en ek wil dit vanmôre vir almal van julle sê, moenie hier sit soos 'n klomp robotte terwyl ek praat nie. Maak oop jou ore. En as ek iets sê wat nie in lyn is met God se woord nie, maak my stil. En sê vir my, jy preek nou vals. Ek kan nie valse leerstellinge verdra nie. Daarom het ek met liefde vanmôre my suster wat daai boodskap gehoor het op radio wat 'n leuen is, met liefde reggestel. Ek kan nie 'n leuen toelaat nie. Amen. En daarom wil ek jy ons vanmôre baie ernstig opneem dit wat die Here vanmôre vir ons wil sê. Want ons het ook ons al geleer hier by ons, ons speel nie kerk nie. Amen. Ek is nie hier vanmôre om jou besig te hou vir 2 ure in jou huis te laat gaan en jou goed te laat voel nie. Ek is hier vanmôre om vir jou te sê, so spreek die Here. Amen. Sodat jy kan verander en in 'n nuwe mens verander kan word. Amen. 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 Nou ek wil vanmôre met jou praat oor Jesus het gesê. Ek gaan iets niets met jou deel nie. Ek kan jou daarvoor waarborg. Ek gaan nie vanmôre vir jou iets preek wat nog nooit in die Bybel staan nie. Ons wil gaan praat kom uit die Bybel uit. Inteendeel kom uit die mond van Jesus uit. Amen. Want ek praat vanmôre Jesus het gesê. Amen. En as Jesus gesê het, moet ons luister. Jesus, die van julle wat dit nie weet nie, is die skepper van die hemel en die aarde. Amen. Amen. Hy is die skepper. Alles het deur hom, tot hom en vir hom ontstaan en was geskape. Amen. Hy is Jesus. God die Vader, God die Seun, God die Heilige Gees, ons God is die skepper. En die Bybel sê God het gesê, met ander woorde, sy woord het uitgegaan en die woord het 'n naam, die woord se naam is Jesus. Amen. Vanmôre moet ons ernstig na aanleiding van Dinsdag aand se bidure, nee, moenie bidure mis nie, hoor. Daarom party mense op 'n Sondagmôre preek oor hulle God, hulle weet nie waarvan ons praat nie, want hulle mis dit Dinsdag aand se bidure. Na aanleiding van Dinsdag aand se bidure moet ek vanmôre voortgaan dit wat ons geleer het Dinsdag aand. En ons het Dinsdag aand gehoor dat Jesus Christus die supreme authority is in die hele aarde. Amen. Amen. Hy is die hoogste gesag in die hele aarde. Amen. Ek gaan dit weer sê dat almal dit kan hoor. Dit moet diep in jou gees insink vanmôre. Jesus is die hoogste gesag op hierdie oomblik in die hele aarde. Amen. Al hierdie 100 miljoen galaksies wat hulle ontdek. Ek dink ek sou nie 'n sterrekundige nie, maar ek dink die laaste wat ek gehoor het is 100 biljoen of 100 miljoen sonnestelsels. Wie kan my dalk help? Ja, daar rond 100 miljoen of 100 biljoen. En elke van hierdie sonnestelsels is daar iets. En Jesus is die hoogste gesag oor die hele skepping van die Almagtige God. Amen. Leus met dit vanmôre. Daarom kan ek dit nie hanteer as mense Jesus so klein maak nie. I cannot handle it. Ek is eerlik met jou. Jy moenie langs my kom staan en sê jy wie Jesus nie, kan ek iets oorkom. Regtig, ek kan nie skoon. Maar ek kan nie sien dat ons so groot wese, so almagtige wese, so 'n persoon wat al die mag en die gesag in die hemel en op die aarde besit, so verkleineer nie. Alles jou bedoeling, hoe goed. Hy is hier
hulle openbaring nie. Amen. So ek wil dit sê vanmorgen vir jou, dat jy dit kan verstaan, dat wanneer ek sê Jesus sê, dan moet jy weet wie praat met jou vanmorgen. Is dit reg so? Amen. Okay. God praat vanmorgen met my hart en die gees van die Here sê vir my, die eerste ding wat ek vanmorgen vir my en my gemeente moet sê, dis tyd dat ons, soos die profeet vanmorgen geprofeteer het, dit moet ernstig opneem, die woorde wat in die mond van God uitkom. Amen. Ernstig opneem. Amen. Amen. Okay. Wie van die weer kerk is nie daar om mense te vermaak nie. Amen. Ons is nie in die vermaaklikheidswereld betrokken nie. God praat hier, ons luister. Amen. En hier wil hy, ons moet hier die woorde van Jesus meer ernstiger opneem as wat ons het ooit gedoen het in ons leven. Maar weet jy hoe kom ek het sê vir jou vanmorgen, wie van die weer die tyd loop uit? Amen. Hierdie wereld is nog nooit so siek soos nou nie. Ek luister gistermorgen, leek, aanval op ons, en ek, een of ander rede, kyk ek die nuus, en toe ek die nuus aanskakel, toe sal iets op INCI, checkpoint, ding is checkpoint, want ek praat oor die jeug, en nou wil ek net my statistiek probeer reg onthou, 5.1 miljoen mense in Suid-Afrika, geregistreer, verslaaf, of verdowingsmiddels, in Suid-Afrika, het kom met verdowingsmiddels. En die vrou wat praat, sê dat hulle alles probeer, dat pastoore daar gehad, hulle dominees daar gehad, hulle predikers daar gehad, hulle alles al probeer. Een man, sy het hulle bok geslag, sy voorvader geestig geroep, hy het al die dinge gedoen, en sy kind word al ook slechter en slechter, en hy dink op hierdie stadium, is sy kind al dood. En ek word geskok tot in my diepste van my wese, oor hierdie statistiek waarmee ons te doen. En die antwoord, is Jesus. Die antwoord is een Heermag wat teen hierdie goed kan kom in die naam van die Here en hierdie magte kan breek. Amen. Daarom wil ek jy ons ook vanmorgen hoor wat Jesus sê. Wie van jy sal daarvan hou om soveel gesag in jou te kan hê soos Jesus gehad het en hierdie drankverslaafde oukies gaan vrypit in die oomblik sit. Amen. Amen. Wil jy dat het regtig hê? Amen. Okay. Jesus het gesê. Die apostel Paulus leer ons in Kolossense 3 vers 16 die volgende. Hy sê, laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Laat die woord van Christus ryklik in julle woon. Ek wil vanmorgen met jou praat oor Jesus het gesê. Weet nie, weet dat Jesus die enigste persoon is naast Paulus, of Paulus is om een volgeling van Christus gewees, maar dat Jesus die meeste suksesvolste lewe oor sonde gehad het as enige mens ooit op aarde. En daar is die rede daarvoor. Daar is die rede daarvoor. Wie van die weet dat Jesus het na hierdie aarde toe gekom om die wil van sy Vader te doen? En wie van die weet dat hy die woorde van God gespreek en nie van homself het? Is dit waar? Bybel sê in Johannes 12 vers 50, as jy saam my soek doen, blij, kan jy, of jy kan maar net luister, of jy kan die CD bekom. Johannes 12 50 sê, en ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Ek weet dat sy gebod die ewige lewe is. Wat ek dan spreek, net soos die Vader vir my gesê, so spreek ek. Met andere woorde, alles wat Jesus gepraat het, het hy gepraat omdat sy Vader vir hom gesê het om dit te praat. En weens daar die feit dat hy daar die woorde gespreek het, het allemaal wat het gehoor het en het aangeneem het, nieuwe lewe ontvang. Amen. En ek wil vanmorgen bid dat elkeen wat vanmorgen hier is sal nieuwe lewe ontvang uit die hand van die Here. Jesus was ook aangeval deur Satan. Wie van julle word aangeval deur Satan? Amen. Hy kom om elke draai, om elke bos, om elke ding, wil hy jou onderkry, wil jou aanval, wil jou seer maak. Maar wie van jy weet, as ons net die woorde van Jesus kan gloe en spreek, sal ons meer as oorwinnaars wees. Wanneer iemand Jesus een persoon aangeval het, wanneer iemand na Jesus toe gekom het en sy wese aangeval het, sy identiteit aangeval het,
het hy geantwoord en hy het gesê, die Bybel sê in Johannes 8 vers 14, Jesus antwoord en sê vir hulle, al getuig ek ook van myself, my getuienis is waar, omdat ek weet van waar ek gekom het en ek weet waarheen ek gaan. Jesus het geweet wie hy is. En ek wil ons het vanmorgen ook begin in ons eie lewe begin erken en aanvaar wie ons is. Ek weet waar ek vandaan kom en ek weet waarheen ek gaan. Jesus het daai woorde gebruik. En wanneer ek vanmorgen hierdie skrifte lees, wil ek hier eindelijk julle moet dit in julle eie lewe begin toepas. Jesus het gesê. Amen. Jesus het nooit, maar nooit, erken dat hy alleen is. Hy het nooit die ervaring gehad van alleen, behalwe 6 uur op die kruis, toe God hom verlaat het. Op sy aardse bediening, kon hy bely en sy woorde was, Johannes 10:30, Jesus het gesê, ek en die Vader is een. Hy was in 'n volmaakte eenheid met sy Vader. Jesus het ook God geken. Die Bybel sê in Johannes 7:28-29, Jesus roep toe uit terwyl in die tempel leer en sê, julle ken my en julle weet ook waar ek is. Toch het ek nie uit myself gekom nie. Maar hy wat my gestuur het is waarachtig vir wie julle nie ken nie. Maar ek ken hom, omdat ek vir hom kom en hy my gestuur het. Amen. Wanneer iemand sy bediening aangeval het, het hy geweet wat moet sê, want sy mond was vol van die woorde van God. Hy het gesê, die gees van die Here, Here is op my, omdat die Here my gesalf het. En die na, twyfel in sy lewe ingekom het oor sy doel na die aarde toe het hy geweet, hy het gekom om die werke van die duivel te kom verbreek. Hy het ook geweet dat God in beheer was van sy lewe, want hy het gesê, Johannes 8:29, en hy wat my gestuur het is met my. Die Vader het my nie alleen gelaat nie, omdat ek altyd doen wat hom welgevallig is. Jesus het het gesê, as iemand sy beheer van sy lewe wil oorneem, hy het ook geweet dat God het met hom 'n plan, want hy het eendag gestaan toe sê, dit is nou eintlik wat ek vanmorgen vir julle wil begin vertel, en ek wil begin afsluit vanmorgen, ek wil julle nie lang hou nie. Hy het geweet dat God het met hom 'n plan. Eendag toe staan Jesus voordat hy opvaar hemel toe, in Matteus 28:18, en Jesus sê die volgende, en Jesus het nader gekom met hulle gesprek en gesê, aan my is gegee alle mag in die hemel en op die aarde. Alle mag in die hemel en op die aarde. Jesus bekleed vanmorgen die supreme authority position in the universe. Amen. Daar hoor wat ek vanmorgen vir jou sê, daar is niemand hoër in gesag as Christus op hierdie oomblik nie. Halleluja. Vader het daardie posisie aan hom gegee. Amen. Ja, daar gaan 'n dag kom, sê die apostel Paulus, wanneer hy hierdie gesagsposisie gaan teruggee aan sy Vader. Daai dag gaan kom. Maar vir nou is hy die hoogste gesag. Halleluja. Wat uit sy mond uitkom is lewe en oorvloed van lewe. Amen. En jy sal vanmorgen vir my vra, maar hoekom het jy al die alle skrifte vanmorgen vir ons gegee, waar Jesus gesê het, en Jesus gesê het, en Jesus gesê het, want as jy daar die skrifte navors, en jy daar die skrifte verpersoonlik, en het jou eie ma, kan jy ook daar die skrifte begin quoteer en sê, ek en my Vader is een. Ek weet waar ek vandaan kom, en ek weet waarheen ek gaan. Ek weet wat my roeping is, en ek weet wat my doel is. En ek weet ook wat my posisie is. Ek wil vanmorgen vir jou vra, glo jy in die woorde van Jesus? Amen. Ek gaan jou dit weer vra. Glo jy in die woorde van Jesus? Amen. As jy dit glo, steek jou regterhand op. En sê vanmorgen, Here, ek glo. Daai woorde gaan jou help om 'n oorwinnaars lewe te lewe. Maar dis jy eintlik wat ek wil sê nie. Ek gaan vir jou 2 ander woorde van Jesus lees. 2. En ek wil vanmorgen vir jou nou vra, meer as ooit tevore, moet jy hierdie 2 woorde wat ek nou vir jou gaan lees, glo. Die ander is wonderlik,
om my eenheid met Vader te verklaren, om my overwinning te verklaren, om my salving te verklaren, om my positie te verklaren. En ek weet wie ek is, en ek weet waar ek vandaan kom, en ek weet waarheen ek gaan, en hy wat my gestuur het, ken my, en ek ken hom, en ons het 'n goeie verhouding, en ek wil ons moet het kwarteer, en ek moet aan ons monde wees, want Jesus en ek is een. Amen. Maar hoe sterk is hierdie eenheid? Hoe sterk is jou eenheid met Jesus? Hoe sterk is jou eenheid met Jesus? Daarom wil ek vanmorgen afsluit met twee woorde uit die mond van Jesus. En ek wil vanmorgen vir jou sê, en ek wil het gou-gou weer vir jou sê. Sê net vir jou langs jou, voordat ek vir jou sê wat ek vir jou sê, jy like my nog. Nou weet julle wat kom. Nee, nou weet julle wat kom. Voordat ek vanmorgen daar die twee woorde met jou deel, wat die Heer op my hart gelê het, wat vanmorgen bevestig was, dier die profesie, dier die boodskappe, dier die tale, dier die uitleg, wil ek vanmorgen met jou vanavond tot hart praat. Ek weet as Vadersdag, maar julle ken vir Pieter, ek het nie saak in menslike verheerliking nie. Nie saak nie. Wat my belangrik is vanmorgen, is jou eenheid en jou verhouding met Jesus, wat Jesus het gesê. Amen. Jesus het gesê. As Jesus praat, praat hy vanuit die posisie van die hoogste gesag. Amen. Stem jy saam vanmorgen? Amen. En ek glo ook dat as ons hierdie woorde wat ek nou met jou gaan deel, gaan aanvaar, glo, doen, leef, soos die profesie gesê het vanmorgen, en absoluut onsself gaan oorgee, gaan die Here jou nie net gebruik nie, maar God gaan jou bonatuurlik gebruik in sy koninkryk. Amen. Wie van julle wat bonatuurlik deur God gebruik word? Amen. Ek is eintlik bly dat Marionet vanmorgen gesê het wat sy gesê het, want ek wil nou 'n skrif lees met betrekking tot dit. Johannes 14 vers 6. Blaai gou vir my so toe. Ek begin nou eers my preek. Die eerste was die inleiding. Jesus antwoord hom: Ek is die weg en die waarheid in die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek wil hê ons besef watter impak daardie woorde internasionaal vermoor maak. Ek wil hê ons besef wat daardie woorde doen wanneer Jesus sê ek is die weg, die waarheid, die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Ek wonder of ons besef wat God daar sê. Ek wil ons moet vanmorgen besef. Die dag toe Jesus Christus dit sê, toe elimineer het, en hy skakel alle ander moontlikhede of gelowe totaal en al uit op hierdie aarde. Ek wil hê met mooi oor, daardie dag toe dit sê, toe elimineer hy alle ander moontlikhede, alle ander toekomstige gelowe, alle ander probeer, deure, noem het wat jy wil, hy aardie dag toe hy dit sê, toe maak hy die deur toe vir alle ander gelowe, om ooit by God, die hemelse Vader uit te kom. Dit is mooi oor wat ek sê vanmorgen. Daarom, as jy hier die deur wegstoot, en jy gaat deur een ander deur, kan jy nie weer terugkom. Kan nie. Kan nie. Daar is net een weg. Daar is net een waarheid. Daar is net een deur na die Vader, en dit is Jesus Christus alleen. Geen ander nie. Amen. Nie Mohammed nie. Amen. Nie Hare Krishna nie. Nie Buddha nie, nie Confucius nie, nie Marxisme nie, nie ongeloof nie, niks, niks kan jou red behalwe Jesus nie. Amen. Niks anders nie. En ek wil ons moet verstaan vanmorgen, dat ons as Christene moet ons standplek inneem in hierdie land, want as ons het nie gaan doen nie, gaan communisme oor ons loop. Daar is nie een ander deur nie. Daar is geen compromis met enige ander geloof nie. Amen. En ek wil vanmorgen reguit sê, I do not stand for religious tolerance. Amen.
I do not tolerate Muslims. I do not tolerate Buddhists. I do not tolerate Satanists. There's no tolerance. The only tolerance I have is for them to accept Jesus Christ and be saved and be delivered and to accept eternal life. Amen. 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 A bullet for more sin. That's a leader in the pit of the hell. Kerke for more. Some a Muslim and a Buddhist in a weet wat ze doen daar staan. Het worms in zijn kop het en een vel in zijn maag het. En sal moet bid nie vir vrede in Suid-Afrika nie. Ons sal moet waarachtige keuse maak vandag. Dis of Jesus of niks. Amen. Jesus die dag toe dit sê, skakel hy alle ander geloof uit. Sorry. Jesus. Amen. Alle ander geloof, is kom. Is net Jesus. Is jy blij daaronder? Amen. Is eindelijk verskriklik. Is eindelijk verskriklik, maar is die waarheid. Jesus sê, ek is die weg, die waarheid. Hy sê in die lewe, niemand kom naar die Vader behalwe deur my nie. Is verskriklike woorde. Want jy sien die moslim dink, hy bid dieselfde God as ek, hy doen nie. Allah is nie dieselfde God as ons Vader in die hemel nie. Ons God Vader wat in die hemel is, dit is seun. Allah het nie seun nie. Amen, amen. Halleluja. En die boepie speel wat die Buddha noem, dan sy vet, dan sy maag, dan sy groot, dan sy klein, dat het nie die ding lyk nie. En hulle wil hom gelijkstel aan my God. Excuse my, iemand wil dit sê. Kan hy dieselfde jeep trek as hulle nie, amen? Amen. Kan nie. Ons moet vanmorgen weet, Jesus die dag toe hy dit sê, het hy scheiding gebring. En daarby sê hy, ons moet nie vir hulle breek nie, gaan breek vir hulle. Bedien hulle met die evangelie. Bedien hulle. Ben hulle vir die Here, dis kom ons daar is. Ons is daar om kerk te wees, amen? Amen. Ek gaan vanmorgen iets gevaarliks sê, mag ek dit sê. Tegen hier is twee oorloë wat die moslims veg in die wereld. Die een is die heilige jihad met die wapens. Die ander is vriendskap. Moenie met die moslim vrienden maak nie. Hulle is bezig om Amerika oor te neem. Die vriendskap. Kinders van die Here moet wakker word. Amen. Preek om die evangelie, sê die wil vat nie los op. Die laatste ding wat ek wil hee, ons moet hoor wat Jesus gesê het, is dat die vreselijkste ding van alles. En nou moet julle regtig my lief hee, so het lang gesê. Amen? Amen. Die vele weet, Jesus is die enigste weg die waarheid in die Amen. Die vele het gehoor stukje hand op, ek wil sien die vele gloed, werkelijk waar. As Jesus die weg, die waarheid in die lewe is vir ons, die enigste weg. En ons in die eenheid met hom wil hebben, wie van die wil graag in die eenheid met Jesus wees? Amen. Amen. O, ek blijf dink aan die storiekie wat iemand my enig vertel, en wie die laaste lach, lach die lekkerste. Ek blijf dink aan die ding. Die mense kan ons nou spot omdat ons Christen is, hulle kan ons nou lach, en hulle kan ons nou verleid neer, en hulle, jy weet die klomp mal happy clappies, hy is op die tale praat, hulle is mal man, met nou by hulle gaan, jy weet, hulle is, ek kan nie wacht vir die dag, wanneer ek my jongelse kleed aan het. En my kroon op my lot het, en ek sit aan die rechterhand van my Vader, saam met Jesus, Halleluja. En ons oordeel engele, en al die God, loonaars en sporters, my voor ons kom staan, en ek vond so baie. Wil jy my? Die laaste lach, lach die lekkerste. Maar as ek dan seker wil wees, dat ek daar gaan sit een dag, moet ek ons in die eenheid met Jesus leef, amen? Amen. Ek sluit af vanmorgen met die laaste woorde van Jesus tot hierdie gemeente vandag. Matteus 10, wat vir my sien. Ek is amper klaar. Jesus het gesê. Alles wat ek vroeger vir jou gelees het oor Jesus het gesê, het alles net bewys dat Jesus en sy Vader eindelijk een was. Hy het alles te doen met sy Vader en gehad het. Hy het sy lewe prys gegeef vir sy Vader. Hy het alles te doen met sy Vader. Is dit waar? Is so net. Is dit by Matteus 10? Dan wil ek elke moet saam met my lees. Ek lees vers 37 tot 39. Wie vader of moeder bo my lief het, is my nie waardig nie. Wie seun of dochter bo my lief het, is my nie waardig nie. Ek wil vanmorgen vir die gemeente vra nie ek nie die Here, maar vanmorgen vir ons as gemeente vra, hoe lief het julle my? Hoe lief het julle my? Hoe lief het Jesus sy Vader gehad?
Hy sê, die vader of moeder bo my liefhet is my nie waardig nie, die seun of dogter bo my liefhet is my nie waardig nie, wie sy kruis nie opneem en agter my volg nie, is my nie waardig, wie sy lewe vind, sal het verloor, en wie sy lewe verloor om my ontwil, sal het vind. Hoeveel van ons is bereid vanmôre om ten spyte van ons ouers en ons kinders, Jezus te dien, in gees en in waarheid. Amen, amen. Jy moet pas op wat jy sê vanmôre. Want hy die dag toe die kerk het gebleid omdat ouma verjaar het en na partytjie toe gegaan het. En vanmôre sê ja, jy is lief vir hom, bo vader of moeder, want hy die dag. Ek vra net, onthou jy die dag? Die terwille van ouma en oupa in die kerk het gebleid. Daar is een keer die jaar, ja ek weet. Wys my een keer waar Jesus sy vader verloon het om iets anders te doen. Amen. Ek wil weer vraag, wie van julle wil deel wees van Godse weermag in die laaste dag? Amen. Amen. Dit is nie klaar nie, nog, ek sluit dit aan. Die dag toe die Heere my siel red het, het my radikaal gered. My ou, my mama, wat oorgeblei het, my paas jare terug voor het dood, ek was op VW Bota gevecht, school Oakla. Daar was een groot inoefening vir een groot operatie, oorgrens operatie, en ons is deel al van. Ons het al in Oakla gelees, 87, en my paas oorlede. Daar die jaar, en op sy sterfbed te roep hy na my, maar hy is een wat my geskel het, omdat ek een happy clappy geword het. Hy het na my geroep, en so is hy dood. En ek is al in die veld, bezig met my land te dien. En my moeder het alleen oorgeblei, my boete is al wat ek het, is my moeder en my broer. Radikaal tot bekeer gekom, die Heer het my werkelijk waar gered. En my baasie en af my broer, jong, ons moet kyk na jou boete, ek dink, hy is in die Bybel strijd. Dink, hy is bezig om mal te word. Want al wat ek doen is Bybel lees en bid en heil en vas. En Bybel lees, bid en heil en vas en kerk, is al wat ek doen. En my ma sê my broer dit. En ek stap een aand uit my bidkamer uit en kyk my ma so in die gezicht. Kyk my broer so. Ek sê, weet julle wat, ek het eindelijk iets om vir julle te sê vanmôre. En vanavond. Sê wat ek sê, ma, jy sê my moeder nie. En ek sê, jy sê my broer nie. Ek sê, want hierdie boek sê nie. Hy wat die wil van my vader doen, is my moeder, my broer en my sister. Amen, amen. Ek dink dit is seker die verskriklikste woorde wat uit 'n kind se mond kan uitkom teenoor 'n ou. Ek weet tot vandag toe, ek het my ma se hart in 1000 stukke gesny. Want ek was haar liefste seun. Ek was haar donderboy. Maar 3 maande later, toe doop ek haar. Amen. Halleluja. En sy word waarlik my moeder. Amen. En my broer word waarlik my broer. Halleluja. Jy sien, hulle sê baie keer dat sometimes you need to be cruel to be kind. Hulle kon sien dat die Here my gered het en dat my keuse vir Jesus bokant hulle was. En dit het hulle siel gered. En voor my ma dood is, toe sê sy my vrou, my kind, God is lig. Want daar's geen duisternisse God nie, God is lig. Amen. En so is my ma die ewigheid in. En ek wil ons op vanmôre keuse maak. Alles vir Jesus of niks. Wie van die is waardig bereid om alles vir Jesus te gee vanmôre in hierdie plek? Ek sê nie vanmôre jy moet dit vir jou ouers sê wat ek gesê het nie. Ek sê nie moet doen wat ek gesê het, wat ek gedoen het nie. Ek wil net vir jou sê, Jesus het gesê, as jy vader of moeder of broer of sister of kind bo my lief het, is jy my nie waardig nie. En die Heer het diep in my hart gepraat vanmôre. God het vir my gesê, sê vir my kerk, dit is tyd om te draai. Dit is of ek is hulle alles, of ek is hulle niks. Amen. Ons het een keuse. Jy sê, ek het al met so baie siele gedeel, en ek dink, baie van julle het ook al gehad. Nou wil jy siele na die Here toe leid, en sê dan maar, wat gaan my ma sê, wat gaan my pa sê? Julle het al gehoor. Wat gaan my girlfriend sê? My girlfriend gaan my broer sê. Ok, jou girlfriend het vir jou gesterf op die kruis. Nee, ek sê, nou, what's the problem? Ja, ek verstaan nie hoe mense redeneer. Is by Markus 10? Toe begin Petrus vir hom sê, kyk, ons het alles verlaat en die gevolg. En Jesus antwoord en sê, voorwaar ek sê vir julle, daar is niemand wat huis of broer of sister of vader of moeder of vrou of kinders of grond terwille van my en van my evangelie verlaat het nie, of hy ontvang nou
maal soveel. Huise, broers, sisters, moeders, kinders en grof. Ek wil ons met twee dinge oplet daar. In die eerste deel van die skrif sê man of vrou. Het jy dit gelees daar? Die tweede deel praat nie van honderdvoudig man en vrou nie. En nou gaan ek afsluit met die verskriklikste skrif in die Bybel. Dit is een verskriklike skrif hier. Ek weet nie of hy ooit in die Bybel moes wees nie, maar ek dink hy moes. Lukas 14, waar gaan vir my so toe? Jesus het gesê, amen. Ek hoop jy verstaan die boodskap van die Here vanmorgen. As iemand na my toe kom, en hy haat nie sy vader en moeder en vrou en kinders en broers en sisters, ja, selfs ook sy eie lewe nie, kan hy my disipel nie wees nie. Ek hoor mense daar buite, almal is disipels van die Here. Een van die grootste kwalifikasies om 'n disipel van Jesus te wees, is vers 26 van Lukas 14. Vers 27 sê, elkeen wat sy kruis nie dra en agter my aankom nie, kan my disipel nie wees nie. Wil jy my vertel dat my ma, my vrou, my kinders, my broer, my suster haat? Soos in haat? Ja, om jou te antwoord, moet ons kyk na die Griekse vertaling, dat ons kan verstaan wat die woordjie haat beteken. In die Griekse taal is die woordjie haat meseo. En dit beteken to hate, pursue with hatred, detest, to be hated, detested. Dis wat het beteken. Beteken dan vanmorgen, ek moet opstaan om my ma toe gaan wat nie die Here dien nie, of halfhartig die Here dien, of nie heeltemal die Here dien, vas jy luister, ek haat jou nie. Is dit wat het beteken? Nee. Wat beteken hierdie skrif? Wat wil Jesus hier vir ons sê? Hy vat ons hier na die uiterste toe, is dit waar? Hy neem ons hier na die uiterste toe. Hy vat ons op 'n plek waar, nee, ek wil wees nie. Ek wil nie hier wees nie. Ek wil nie hier hoor nie. Ek wil nie hier die boodskap hoor nie, Here, want ek wil hier dien. En dis my ma, dis my pa, dis my kinders, dis my vrou. Here, hoe kan jy dit van my verwag? Ek wil dit nie hoor nie. Maar toch staan het in die Bybel, is dit waar? Amen. Staan toch dan. In my kinders en my huisie sin sal julle vandag vertel, dat hulle het feitlik 18, 20, 25 jaar sonder 'n pa en 'n man groot geword. Hulle is dat vir jou sê. As daar iemand is wat 'n prys betaal het, in my huwelik is dit my vrou. En my kinders. Want ek kon nie soos 'n normale man vir hulle wees wat ek veronderstel was om te wees. Teken dat ek het hulle lief gehad, natuurlik het ek hulle lief. Ek het elke minuut wat ek kon by hulle wees, is, was ek by hulle gewees. Wat was nie goed genoeg nie. En baie keer het ek druk op ons lewe geplaas. Soveel so dat daar baie keer argument moes kom oor wie is die meest belangrikste. En daar was altyd net een antwoord. Jesus. Is die meest belangrikste. Jesus. En die Here het my vrou gehelp en my kinders gehelp en ek glo dit sal lief my vandag. Of vandag nog as 'n familie saam die Here te kan dien. Amen. Amen. Ek sê my gelukkige verjaarsdag wens wat my kinders vir my Facebook sit, sê ek het vir hulle mooi voorbeeld gestel, my vrou sê ek het vir haar mooi voorbeeld gestel. My kinders sê ek het vir hulle mooi, dan dink ek terug dat ek waarlik die Here liewe as wat ek vir hulle gehad het. En ek sê nou vanmôre ek sal my lewe aflê vir hulle. Ek sal my lewe gee vir my vrou en my kinders. Maar vir Jesus sal ek hulle gee. Het ek hulle gehaat? Nee. Ek het net Jesus bokant hulle gestel. Amen. Hulle is werklik nummer 2. Jesus is werklik nummer 1. Amen. Werklik nummer 1. En die Here het vanmôre vir my 'n uitnodiging gegee om vir julle aan julle te stel. Die Here wil vanmôre vra. En ek wil dit weer sê, ek wil nie na huis toe gaan en jou kinders sê, ek haat julle nie, en jou ouma sê, ek haat julle, dit is nie wat die Here sê. Maar die Here wil ons met vanmôre weer terugkeer na die werklikheid toe, van die besef wie God is, wie ons Jesus is, en wat hy vir ons gedoen het. En die Here het my uitnodiging gegee vanmôre, en die Here het my gevra vanmôre, ek wil vir julle vra, wie van julle wil vanmôre 100% julle self vir die Here gee. Jesus het gesê, as jy my disipel wees,
soek ek jou 100%. Alles. Jou tyd, jou geld, jou besluite, jou alles. 100%. Die Here wil vanmôre vra. En ek wil vir jou een vertel, Jesus is hier by my. Hoor wat ek vanmôre vir jou sê, en ek maak nie grapjies as ek dit sê nie. Jesus is hier vanmôre. En Jesus staan met oop arms en hy vra jou vandag, wil jy nie maar 100% my disipel wees nie? Kom ons sluit ons oor in Jesus naam. Vader, Jesus het gesê, as ek sy disipel wil wees, moet ek myself haat, my eie lewe haat, en ek moet hom volg. Want Jesus het gesê, hy is die enigste weg, die enigste waarheid, die enigste lewe, die enigste hoop. En ons as Christene vanmôre in hierdie tabernakel, weet het, ons hoor het, maar Heer, ek weet nie of almal het glo nie. Daarom wil ek vanmôre in opdrag van u uitnodiging maak. My alles vir Jesus. I surrender all. My life, my thoughts, my heart, my mind, my family, everything. I surrender all. Heer, ons leef in gevaarlike tye, Heer. Dinge wat ek vanmorgen gesê het, kan my die tronk laat beland. Dinge wat ek vanmorgen geuitdruk, kan my laat vervolging ervaar. Heer, maar ek wil vraag vir die beskerming. En ek wil vraag dat u my sal hou. Heer, ek wil vanmorgen bid. En ek wil vraag dat die Heilige Gees van hart tot hart sal gaan. Absoluut. Heer, het vanmorgen gesê, jy gaan die leer mag opwek. Wat vir jou verskil gemaak in Suid-Afrika. Ek wil deel wees van hierdie weermag en ek wil my alles vir die Here gee. Here, maar daar is dinge wat die mens plan om alles te gee en daarom het ek nie nodig om my te help om my alles te gee. Vanmôre wil ek vra dat die Heilige Gees van hart tot hart sal beweeg. En sal klop in elke hartsteer. En Heer, elke hart wat vir u oopmaak, dat u vanmorgen daar die hart voor u toe sal bring. En as 'n bewys daarvan dat hulle 100% wil gee, dat hulle sal uitkom in die voorkom staan. Ek dank u daarvoor. Here, trek hulle nou deur die gees. Dis my kinderlike gebed in Jesus naam. Terwyl ons oog gesluit is, geliefdes, kind van die Here, wil ek jy meneer aan doodstil sit waar jy sit vir 'n oomblik asseblief. Maak net jy oog toe en sluit jou oog vanmorgen. Sluit jou oogies vanmorgen. En ek wil jy moet luister na wat hierdie orkest nou gaan sing. En ek wil jy moet, as dit een keer deur gespeel het, en jy het goed geluister na wat hulle gaan sing, en jy wil doen dit wat hulle gesing het, en jy weet die gees van die Here, Here trek in jou hart, wil ek jy moet opstaan en die voorkom staan. En daar sal die uitnodiging volg.
Dis Jesus of dis niks? Dis God of dis niks? Dis die Heilige Gees of dis niks? Dis God se woord of dis niks? Maar so kan die kerk nie meer aangegaan. God wat vanmorgen die man en vrou altyd Deze kappen in die land. Geen compromis. Hier. Het is Jezus. En Jezus alleen. Ik hoop dat nog iets af voor Jezus. Maar God in. Dat is al met me. Met hier wat ik sta. Met hier aan loop. En leef het vermogen achter mij aan het maken. Die gebied van jou. Hartelijk achter mij aan. Hemelvader, kom maar hier. In Jezus' naam. Neem verloren. Mijn lucht weg. Schiet me aan die brand. Voor Jezus. En geef mij. Mijzelf. Mijn leven. Ja, ik neem vanmorgen hierdie man en vrouwen
dat ek soveel respect voor gekry het, nou, dat hulle gekom het, niemand vermoor hulle iets doen, en ek leer hulle die voet in die, sien jy, bewaar die kinders, in die donker uur, bewaar hulle vanaan, bewaar hulle morgen, bewaar hulle hier, bewaar hulle tot die hulle kom aan, en dank jy daarvoor, blijf die kostbare bloed in elke ziel gezond, ik vroeg dat God zal versterken, dat God zal geven, in Jezus naam, en ik dank jy daarvoor, amen, en amen. Kom ons hier heel erg goed, dat dit al op is, kom ons kruis die vir de verhoorde, Jezus en Jezus, alleen het verhoorde, amen. Iemand dat saam met jy voorstaan en sê dankie dat ek in jy saam Jezus gekies het vanmorgen. Amen. Dan kan jy op sy plekke geneem en baie dankie. Ek wil vanmorgen graag vanmorgen aan die paas. Jammer nie, as jy nog gesit het, jammer nie, gaan jy opstaan. Ek wil al die paas hier voor my hersen doen. Al die paas. Nee, nie die paas in Gordon, nie die paas. Het is maar lekker iemand sy toppie te wees, he. En die opa groei iets op. Is al die paas hier voor. Wonderlik. En ons is baie trots van die paas wat hier voor staan. Want ek het nou nie een preek vir een paal vanmorgen, nie. En ek doe self een paal. Eerlijk moes een maan hier, of sal ek ons opreek, he. Maar in elk geval, ek sal maar die preek daar doen vanmorgen. Ek dink net is een groot voorrecht om een paar te kan wees. En ek dink is nog een groot voorrecht om my opa te kan wees. Amen. Nou dat ek een opa is, nou is ek eerst grijndoor. Ek sê jou vertel, nou is ek een grijndoor. Want het is altijd lekker om een paar my opa te wees. En ek weet nie voor my sanne, het is nog paas en het is op van julle sal opa's. En iemand sê nog vir my, hulle nie vanavond een opa te wees, ek sê, kom hy sê, hulle lê in die bed langs sy oma. Hy het nog altijd gedink, hy is nog met een jong mama getrouwd, hy is het oma. Maar het is lekker om pa te wees, want een pa is iemand wat omgeef. En ek dink die beste pa, wat ons sal kan opkyk, is ons hemelse vader. Amen. Hy, wat nie een grijpje van sy liefde terughoud om sy beste te gee vir sy kinders, sy beste te gee vir sy kinders. En dit het vanmorgen gepreek het en gevra dat ons moet ons alles vir die Here gee en Jesus eis ons alles, dan moet ons terugdink aan wat het Vader gedoen. As ek een voorbeeld klein Donnerboy daar achter vat en die Heer sê my offer die prachtige enomie en gaan brand hom op een klip of gaan offer hom op een brandstapel en vir my hy bloe uit boy van sy maar toe die wereld vraag om verlos te word en Vader weet daar is net een weg en dit sy eie sê het in die brug gestaan. Weet jy dat die ongelovige wereld, die wereld dat buiten God een moordenaar noem? Weet jy dit? Hulle noem om een moordenaar, omdat hy sy eie seun laat doodmaak het. Hulle sê, wat sy vreselike God aanbid julle, wat dit doen. Maar jy sê, hy het nie gedoen om erkenning te kry die wereld. Hy het gedoen om van volk in mekaar te maak. Amen. Hy het gedoen om vir hom een huis te bouw, hy het gedoen om vir hom een leermacht by mekaar te maak. En ek weet, hier staan paas vanmiddag hier voor my, is het al middag, amper. Hier staan paas hier voor my, wat bereid is om alles te doen. Hulle leven vir hulle kinders af te leen. Hulle als vir hulle kinders te doen. En dit is wat julle so uniek maak, om het paar te wees. Julle is in die huis van die Here vanmorgen. Julle kinders is saam met julle vanmorgen, julle wys vir julle kinders, dis die pad om te loop, en dis wonderlik. Julle wys vir julle vrouens, dis die pad om te loop. En ek wil graag vir
Julle spaans bid vanmorgen. En ek om myself in die gebed insluit, want ek immers is daarom maar ook in ons pad. En ek wil die Here vanmorgen bid, dat die Here julle nie sal verbygaan. Dat die Here by elkeen van julle sal stil. En ek weet hier staan pas vanmorgen met begeertes en verlangens, met hartseer, met pijn, met vraag, met weet nie waarom, hoekom, wat het gebeur in my leven, dat dit met my leven gebeur. Ek weet julle staan hier vanmorgen. Maar ek gaan vanmorgen vraag dat ons vader in die hemel heel laat stap ons dat ons sien. En vir julle kom gee ter boe wat julle bid op dit. En van julle die pa maak met die hart van ons hemelse vader. Dat ons so hard sal hee van vandag. En ja, weet jy wat? Ons allemaal het vir te gaan. En nie van ons dat die voorstel is van maak te paas nie. Ek het julle vanmorgen vertel dat sy prijs my familie moest betaal het. Toen ek het al gebid, denk ek aan Rian vanmorgen, wat haar man ons die prijs, wat hy moest betaal, het sy die evangelie op die lichaam verkondig, ewe, maande, dier, jare, dier, hy alleen by jy, sy op haar kos, sy die evangelie gebring het, en so betaal allemaal die prijs, vir die Heer te werk. Amen. En ja, ek wil vanmorgen weer sê, neem vir ons dat die staan is volmaak nie. Ja, ek het wel stupid foute gedink. Hey, as ek moet doen wat ek verkeerd gedoen het, kan ek nie groe dat my kinders nog vanmorgen van my sy pa jy skryf nie. En ja, dan sy pa so die stand met haar sê is. Wat graag sal wil hoor dat my kinders vir hulle nog nie weet ons sê gelukkig geval is. Maar my kinders is nie. En ons het vir die pa so bid. Ek wil vraag dat al die mamas in die gemeente waar al buiten is, net sal staan saam met my. En ek wil vraag dat julle net in die handen sal uitgesteek oor al die papas wat hier voor staan en vir hulle kom bid. Vader, hier staan ons, die priesters van ons huis. En Heer, vanmorgen wil ons hier kom, en ons kom weet, hoe goed het ons gedoen. Maar vanmorgen wil ons kom, en kom genade vraag, help ons om beter te doen. Help ons, Heer, om van hierdie dag af, een beter papa te wees, een beter man te wees, een beter leier te wees, een beter priester vir ons huis te wees. Heer, help ons van hierdie dag af, om die hart van ons vader, wat in die hemel is, dat ons sy hart kan openbaar, dat ons altijd bereid sal wees om die prijs te betaal, om die offer te bring, om te kom gee, soos ons vader gegee, om te red, om te soek, die wat vir my. Ek wil bid vir al die papas wat hier voor my staan, Heere. Ek wil vraag dat die gees elkeen sal onderskraal met die kracht van die opstanding van die Heere. Ek wil bid dat elke papa vanmorgen wat hier is, die wil uitstaan, vier hulle dat die Heere. Kijk op hom neer. As speciale man, as speciale pa, as die een wat God volg. Amen. Ek wil vanmorgen bid, hoe ziekte, en vloeken, en kwaad, en onheil, en armoed, van hierdie pas al weg. Heer, en voorsien in hulle behoefte, so dat hulle vir hulle familie kan voorsien. Heer, maak van hulle die beste pas, en die is al. Heer, dat wanneer ons na hulle kyk, dat ons u in hulle hart is dat sien. Vergeer hulle alle verteer, troos die wat vanmorgen vertroos het volgen. Wat sy kinders nog nie meer hier is nie. Wat kom graag wil gehoor en toe sê hulle, gelukkige Vadersdag, papa. Versterk vanmorgen. En dankie vir hierdie manne, wat hulle man staan, is die koninkryk. En dankie daarvoor, in Jesus naam. Amen. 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 Hulle self van diens van die Heere
oorgegee om vir God iets te beteken. En al die twee mannen is, ons noem maar Petrus, Petrus Cornelius, Rabus Swart en Jan Erasmus Jordaan. Op sy proeftydperk het hulle al reeds begin siele wen en ingebring in die huis van die Here. En dit was vir ons baie goeie teken dat hulle ernstig sou leef. Amen. Man en vrou wat saam staan om vir God te werk. Dit is voor ons voorreg as gemeenteraad, kerkraad en vir my as presiderende leraar om hierdie twee huise se manier op te dra en hulle af te sonder vir diens vir God. As ouderling word Jannie vanmôre ook 'n pastoor van skape, herder en Peter die diaken wat vol is van die gees van die Here en van geloof en van God dienste verrig. Amen. Ek wil net vir hulle twee 'n gedeelte lees uit die woord van die Here in Petrus 5 vanaf vers 1 tot en met 4. Ek vermaan die ouderlinge en die diaken onder die Here, ek wat 'n mede-ouderling getuie van die lyding van Christus is, wat ook een deel genoot is van die Here wat ons openbaar sal word. Hou as herders toesig oor die kinders van God. Wat onder die Here is, nie uit dwang nie, maar gewilligheid. Nie uit vrye gewil nie, maar uit bereidwilligheid. Ook nie as heersers oor die erfde nie, maar as voorbeelde vir die kinders. En wanneer die opperherder verskyn, sal julle die onverganklike en onverwelklike kroon van heerlikheid ontvang. Net so dat julle jongeres aan die ouers onderdanig wees en almal met koop en bekleed en onderdanigheid aan mekaar, want God gee stand die ontmoedigers, maar die nederiges gee hy genade. Amen. Ek gaan vra dat ons gemeenskap sal staan terwyl ek seën van die Here oor hierdie krisis en sy uitspreek in die ouderlinge. Hulle hande op ons sal lê tot versterking en krag. Amen. In Jesus naam. Vader, in die naam van Jesus Christus, die Seun van die lewende God. Amen. Dra ons hierdie twee huise se ouderling en die diaken aan die voete van die Here op. Heer, as ouderling sal ons hulle vanmôre seën, ons sal vanmôre is die diaken ook so om in diens van u in hierdie gemeente die kinders op te pas, te voet en te koester en by te staan. Skenk aan hulle die genade gawes wat hulle nodig het. En hulle dienste verrig tot eer van die Here en ons seën die dag voor. Salf hulle, seën hulle nou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en ons prys die dag voor. In Jesus naam. Amen. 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 Baie dankie. Vader, baie dankie dat ons môre in die huis kon wees. Baie dankie vir dit wat u kom doen het in ons lewe. Heer, ek wil bid vanmôre dat u liefdevolle gemeenskap, u krag, u gees, u leiding, u liefde, u oorwinning met ons sal wees. By ons sal bly van nou af tot in alle ewigheid toe. En die volk van die Here sê, amen. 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 Amen.